Hoe oorleef ek? Hoe kry ek hierdie pens weg? Hoe gaan ek deur geboorteprosesse? En dis waaroor ons hierdie Pinkster praat. Vanaand moenie te tuis raak in hierdie wêreld nie. Ons gaan daar, as ek reg het, die teks in Petrus gebruik. Moenie so nes skrop dat jy nooit hier wil weggaan nie. Die tweede oefening wat jy moet doen. Jy moet van binne af nuut word. Amper what you see is what you get. Maar nou kan dit wees dat die goed wat hulle get en die goed wat hulle sien nie saamwerk nie. Van binne af nuut word. Dis nou maandag aand, dinsdag aand. Jy moet die manier hoe jy dink verander, want hierdie ding wat die Here vir ons gegee het, is 'n ongelooflike instrument.